Wat is die grootste kwessies waarmee wynboere sukkel? Ons weet daar's groot kwessies waarmee mielieboere sukkel, waarmee koringboere sukkel. Wat is die grootste kwessies, grootste probleme vir 'n wynboer? Ek mag gaan. Jy kan maar gaan. Die grootste kwessies waarmee wynboere sukkel op die huidige oomblik is maar die feit dat jy 'n baie onstabiele rand het, veral as jy uitvoer. Maar in ruil daarvoor moet 'n mens maar seker in rand uitvoer. Jy weet, as die rand baie verswak, veral wynboer soos ek wat my eie kelder, tanke en vate moet invoer, jy weet, dan gaan die kostes op. Maar ek dink die belangrikste ding vir my is dat in ons tipe produk A is arbeiders. Jy weet, ons sit met arbeiders wat vir jou baie skade kan berokken. En jy sit met vakbonde wat hulle probeer beskerm ver bo wat hulle behoort te kan doen. Jy sit met CCMA prosesse waar hulle dink die wit man is 'n slegte persoon. Jy weet, en geen ou het 'n trekker gebreek of gesteel by jou op die plaas nie. En ek dink dit produktiwiteit van, jy weet, dit is ons benodig baie ontsettend belangrike vaardighede en handearbeid. So dit is een van die goed. Die ander ding van koste van kapitaal en beskikbaarheid van kapitaal raak altyd 'n probleem vir ons. En dan markte oor see, jy weet, wat is die beeld van Suid-Afrika relatief tot die res van die wêreld om wel, jy weet, die markte te kan ontsluit. So vir my is dit die drie groot faktore.